Hulle almal hier uit die mooie Kaap. Ek wil net vir julle wys ons nuwe comic book. Soos julle weet, het ons hierdie Afrikaanse comic book wat soos 'n supernatural gruwelrige storie is. Maar nie te bad nie. Rivierbeheer wat afspeel in Stilbaai. Hierdie is issue 1 en hy is nog steeds te koop op toyclick.co.za. En ons het nou issue 2 uitgebring. Dis net R20, soos julle daar kan sien. Hierdie tannie op die voorkant. As jy net so tussendeur kan gaan, ek so 'n bietjie deur die artwork kyk en so aan en so aan. Nou ja, ek wil nie te veel spoil nie. Hy's R20, hy's by toyclick.co.za. Ons bring hierdie uit eenmaal elke 3 maande en ons gaan hom nog vir lank maak. So, julle moet almal try koop. En dan ja, laat ons weet wat julle hiervan dink. En ja, koop sommer lekker speelgoed daarso. Legos en Barbies en Masters of the Universe en Street Fighter en all sorts. So ja, gaan toyclick.co.za toe, support ons en koop Afrikaanse comics. Ek julle, bye!